teen die einde van ons program gedeelte uit die Nuwe Testament. Vandag Hebreërs hoofstuk 6 vanaf vers 1. Laat ons nie stilstaan by die eerste dinge wat aangaande Christus verkondig word nie, maar verder gaan na die volle inhoud van die boodskap. Ons wil nie opnuut die fondament lê deur te praat oor die bekering uit 'n leefwyse wat tot die dood lei nie, of oor geloof in God, die leer van die doop en handoplegging, die opstanding van die dooies en die ewige oordeel nie. Ons sal dus verder gaan as God dit toelaat. Wanneer mense een keer deur God verlig is, die hemelse gawe ontvang en deel gekry het in die Heilige Gees, die goeie woord van God leer ken het en die kragte van die toekomstige wêreld ondervind het en dan nogtans afvallig geword het, is dit onmoontlik om hulle weer tot bekering te bring. In hulle self kruisig hulle immers weer die Seun van God en maak hulle hom in die openbaar tot 'n bespotting. Dit is soos met grond wat reën indrink wat dikwels daarop val. As het bruikbare gewasse voortbring vir die wat het bewerk, word het deur God geseën. Maar as het doringstruike en dissels oplever, is het waardeloos en is die tyd naby dat God het vervloek. Die einde daarvan is die vuur. Maar geliefdes, al praat ons in hierdie trant, is ons oor julle oortuig van beter, dat julle gered sal word. God is nie onregverdig nie. Hy sal julle werk nie vergeet nie en ook nie die liefde wat julle vir sy naam betoon het, deurdat julle medegelowiges gedien het en nog dien nie. Dit is ons vurige wens dat elkeen van julle end uit dieselfde ywer as vroeër in die dag sal hê, totdat die dinge waarop julle hoop vervul is. Julle moet dus nie traag word nie, maar die voorbeeld navolg van die wat deur geloof en geduld deel gekry het aan die dinge wat God beloof het. Die sekerheid van die belofte van God. Toe God aan Abraham die belofte gemaak het, het hy niemand groter as hy self gehad, by wie hy dit met 'n eed kon bevestig nie. Daarom het hy dit met 'n eed by homself bevestig en gesê, ek sal jou beslis ryklik seën en jou 'n baie groot nageslag gee. En so het Abraham dan, nadat hy geduldig gewag het, gekry wat aan hom beloof is. Mense lê eed by iemand groter as hulle self. Vir hulle is dit die bevestiging van 'n saak en dit sluit alle teespraak uit. En omdat God aan die erfgename van die belofte bo alle twyfel wou verseker dat sy besluit onveranderlik is, het hy dit met 'n eed gewaarborg. Die twee onveranderlike dinge, die belofte en die eed, waarborg dat God sy woord gestand sal doen en vir ons wat ons toevlug tot hom geneem het, 'n kragtige aansporing om vas te hou aan die hoop op wat ons vir ons weggelê is. Hierdie hoop besit ons as 'n veilige en onbeweeglike lewensanker wat agter die voorhang sal vas is. Daar het Jesus ons voorloper ter wille van ons ingegaan en hy is vir ewig hoëpriester volgens die orde van Melchisedek. Dit is dan Hebreërs hoofstuk 6 in die 83 vertaling, die eerste gedeelte wat vir ons aanspoor om verder te gaan en nie net by die fondament van Christelike leerstellings te bly nie. Dan ook 'n gedeelte wat beskryf word en deur party beskryf word as die sonde teen die Heilige Gees, wat mense wat een keer tot bekering gekom het, die heerlikheid van God, die teenwoordigheid van die Heilige Gees ondervind het en afvallig geword het. Sê Hebreërs is onmoontlik dat hulle weer tot bekering kan kom of tot inkeer sal kom. En dan die laaste gedeelte van vers 13 af, die sekerheid van die belofte van God. 'N beklemtoning, paar keer, dat God sy beloftes gaan gestand doen, dat hy God is van sy woord, van sy eer. En dit is vir ons wonderlik. Ja, as dit straf is, dan beloof hy straf, maar as dit verlossing, veiligheid, regverdig is, krag te doen wat reg is, dan gee hy dit, want hy is 'n God wat sy woord gestand doen. Het is nie elke dag makkelijk om daan vast te hou nie, want ons weet God kan het doen, maar of hy dit vir my gaan doen in my omstandighede, ja, daarom twyfel ons baie keer.
Maar kom ons weet dat God nooit sy woord sal breek nie. Hou daarin vas, vertrou daarop, leef daar volgens. En daarom mag die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van julle wees en bly tot in ewigheid. Amen.